Goeiemôre gemeente. Ons is besig met 'n reeks uit die boek 2 Petrus. Nou dit is 'n brief wat Petrus geskryf het aan die gemeentes en hy het dit geskryf baie naby aan sy dood. Ons sal dit later sien in die boek self. Nou wanneer 'n mens so skryf vir mense vir wie jy lief is, dan skryf jy regtig uit die hart en daarom is ons oorkoepelende tema van hierdie hele reeks 'n brief uit die hart. Vandag gaan ons 'n bietjie stil staan by vers 5 tot 9. Ek gaan graag vir julle lees. En juis om hierdie rede moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk met deugsaamheid. Die deugsaamheid met kennis, die kennis met selfbeheersing, die selfbeheersing met volharding. Die volharding met godsvrug, die godsvrug met liefde onder mekaar en die liefde onder mekaar met liefde vir alle mense. As julle dit alles besit en dit neem steeds toe, sal julle met ywer en met vrug die Here Jesus Christus beter leer ken. Iemand wat hierdie dinge nie sy eie gemaak het nie, is kortsigtig, nog erger. Hy is blind en hy het vergeet dat hy van sy vroeëre sondes gereinig is. Nou, in vers 5 lees ons: En juis om hierdie rede moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk. Wat ons hier lees is die primêre of hoofopdrag. En dit is dat ons ons geloof moet verryk, moet byvoeg by ons geloof, letterlik. Nou dan ontstaan daar 'n paar vrae. Wat beteken dit om my geloof te verryk? En tweedens, hoekom moet ons dit doen? En 'n derde vraag is, hoe doen 'n mens dit? Want kyk, as ons nie by daai vraag uitkom nie, dan is die Bybel nie prakties nie. En die Bybel is baie prakties. Hy wil hê daar sekere goed is wat ons moet doen. Dit moet ons lewens verander. En dis hoekom ons hierdie laaste vraag vra. Nou kyk, as iemand vir my sê, jy moet dit doen, of jy mag nie dat doen nie, soos wat tans die geval is, né? Ons sit immers in die ark vasgevang, dan rys my hare, want ek dink hier diep binne in my, is daar toch iets wat so bietjie in opstand kom as iemand my wil beheer of manipuleer. Nou, of dit gebore is uit hoogmoed, die weet ek nie, ek hoop nie so nie, ek hoop dat dit eerder 'n ongemaklikheid is oor iemand anders se verkeerde motiewe. Petrus is definitief baie meer taktvol as sommige ander mense wanneer hy aan sy geliefde boeties en sissies in die Here skryf en hy gee vir hulle 'n opdrag. Want hy sê, om hierdie rede, hy gee vir hulle 'n rede waarom hy 'n opdrag gee. En dis wanneer hy skryf om hierdie rede, dan sê hy, dit is hoekom. En dit bring ons by hierdie vraag, maar hoekom? Waarna verwys om hierdie rede? Dit verwys na wat so pas gesê is, so pas geskryf is. Omdat hy vir ons die kosbaarste en grootste beloftes geskenk het. En deel van hierdie beloftes sluit geloof in. En dan begin hy dat ons ons geloof moet verryk. Waarom? Omdat hy dit vir ons geskenk het en 'n deel is van hierdie fantastiese belofte. Aan die een kant gee God vir my geloof. En aan die ander kant het ek die verantwoordelikheid om hierdie geloof te verryk. Of dan letterlik aan te vul by my geloof. Maar wat beteken dit om my geloof te verryk? Geloof is nie net 'n oortuiging nie. Dit is nie net iets wat in my gedagtes plaasvind nie. Geloof raak my hele lewe en dit verander my hele leefwyse. Die wyse of manier waarop my geloof verryk word, gaan nou vir ons gewys word in die volgende paar verse. En dan gaan ons sien dat geloof nie net 'n teorie is nie, maar dat dit iets prakties is. Geloof is die manier waarop ek die verlossing van God ontvang. Want dit is deur geloof dat ons gered word. Maar dan
moet hierdie geloof verryk word met deugsaamheid. Nou, deug is 'n ethiese term en het kom dikwels in die Griekse wêreld voor, maar het kom net op een ander plek in die Bybel voor en dit is in Filippense 4 vers 8. Wat beteken dit? Deug dui vir ons op die hoogste sedelike deugsaamheid. En die norm vir hierdie deug word bepaal deur die geopenbaarde wil van God. Dit kan ons ook sê is die gehalte van lewe van iemand wat in die regte verhouding tot God staan en tot die dood toe aan hom gehoorsaam bly. So, wanneer ons morele verval sien, dan weet ons dat die deug of deugsaamheid tot niet gegaan het. 'N sedelike lewe begin by elke individu en elkeen van ons het die verantwoordelikheid om te doen wat reg is volgens God se woord. Deugsaamheid moet weer verryk word met kennis. Nou, die volgorde waarin hierdie 8 dinge genoem word, is nie logies of volgens trappe van vergelyking gerangskik nie. Dit begin met geloof, ja, en het eindig met liefde. En tussen hierdie geloof wat tot liefde lei, is daar tussenin nog 6 ander sake waarmee ons ons nou gaan besighou. Petrus is besig om sy lesers voor te berei op 'n waarskuwing wat gaan volg. En hierdeur lê hy die fondasie vir die regte verstaan van hierdie waarskuwing teen dwaalinge. Nou, ons het gesê, ons geloof moet met deugsaamheid verryk word en dan moet die deugsaamheid met kennis verryk word, sien ons. Kennis was in die Griekse wêreld 'n baie belangrike ding en hulle het hulle daarop beroem dat hulle kennis het. Maar ongelukkig was dit menslike kennis en nie die kennis wat van God afkom nie. Met kennis bedoel Petrus nie blote verstandelike kennis nie, maar kennis van die verlossing in Jesus Christus. Dit is 'n kennis wat spruit uit 'n persoonlike en intieme verhouding met Jesus Christus. En dan vloei dit natuurlik verder uit in die kennis van die wil van God in my daaglikse lewe. Alleen ware gelowiges kan aanspraak maak op hierdie kennis, omdat dit begin by Jesus Christus as die koning van my lewe. Nou, ons kennis behoort te groei, of dan verryk te word met selfbeheersing. Dit is baie duidelik dat die leraars waarteen Petrus hulle gaan waarsku, nie baie hoë morele waardes gehad het. Hulle is gedryf deur hulle vleeslike begeertes en hulle het in losbandigheid gelewe. Selfdissipline staan dan teenoor losbandigheid. En dit is met hierdie selfbeheersing wat ons losbandigheid kan beveg. In Galasiërs 5 word selfbeheersing genoem as deel van die vrug van die gees. En nou moet ons onthou, dit is ook nie net beperk tot seksuele losbandigheid nie, maar omvat die gelowige se hele lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God en ook sy bereidwilligheid om volkome in diens van God te staan. En dan, die selfbeheersing moet weer verryk word deur volharding. Gelowiges behoort te volhard in hulle selfbeheersing, in die vermeerdering van hulle kennis, in geloof en in gehoorsaamheid aan die Here. Hierdie volharding is 'n aktiewe nastreef van al hierdie dinge wat ons sopas genoem het. Volharding is nodig ten spyte van my omstandighede en ten spyte van dwaalleraars wat sal probeer om my van God af weg te rokkel. Dit is volharding in versoeking. Volharding onder druk, in teleurstelling en selfs in lyding. En later sal ons sien dat dit ook belangrik is wanneer ons bespot word en wanneer die wederkoms nie gou kom nie. Dan moet ons volhard
in ons verwachting van die kennis dat Jesus Christus weer gaan kom. Ons volhard in die wete dat die wederkoms op hande is. Dit is om die draai. Die Griekse woord vir hierdie volharding is hupomone. En dit kan ook met geduld vertaal word. En daarom moet ons geduldig volhard wanneer ons gespot word deur ongelowiges en ateïste wat hulle beywer om God te beveg terwyl hulle nie glo in sy bestaan nie. Ons verdra dit geduldig en ons volhard. Ons hou aan om te glo in Jesus Christus, die enigste verlosser wat verseker weer sal kom. Natuurlik, hierdie volharding moet weer op sy beurt verryk word met iets anderster, godsvrug. Dit is vir baie jong Afrikaners, denk ek, 'n vreemde woord. En daarom denk ek, moet ons 'n bietjie kyk na synonieme, en ook miskien 'n paar Engelse vertalings daarvan. Die woord vroomheid is 'n ander Afrikaanse woord wat hiervoor gebruik kan word. Nou, dikwels word daar gespot met mense, deur na hulle te verwys as vroom. Maar eintlik beteken dit bloot eenvoudig heiligheid. Moenie jou heilig hou nie, nê? Of, oeh, so vroom, sê mense so spottenderwys. Maar in Engels vertaal ons die woord met holiness of godliness. Hierdie heiligheid, vroomheid, godsvrug of godliness, is net mooi die teenoorgestelde as goddeloosheid. Dit is die teenoorgestelde as die dwaalleraars wat vir ons in hoofstuk 2 vers 6 en hoofstuk 3 vers 7 verduidelik word. Hulle is goddeloos. Nou die woordjie godsvrug is vir my eintlik 'n baie mooi Afrikaanse woord wat vir ons demonstreer dat as God jou aangeraak het, jou lewe verander om die vrug te dra wat van God afkom. Dit is om heilig te lewe en daardeur te bewys dat jy nie godloos of sonder God is nie. Kyk ek na iemand se lewe, na sy vrug, dan behoort ek baie gou te kan sien of hy met of sonder God lewe. Hierdie godsvrug word dan ook verder verryk met liefde. Liefde vir medegelowiges. Ons weet dat liefde die vervulling is van die wet. Sonder liefde beteken al die ander gawes net mooi niks. Liefde is geweldig belangrik. En net soos ons moet groei in geloof, in heiligheid, in volharding en in selfbeheersing, moet ons ook groei in liefde. Hierdie liefde begin egter onder mekaar, onderlinge liefde. Nou die Griekse woord wat hier gebruik word is 'n samenstelling van twee verskillende woorde, philos en delphos. Philos is een van die Griekse woorde vir liefde en delphos beteken broer. En dit bring ons by die woord wat hier gebruik word, Philadelphia, wat broederliefde of liefde vir die medegelowiges beteken. Ek vind het baie makkelijk om my boeties en sissies lief te hê, want hulle glo soos ek, hulle dink soos ek, en hulle het dieselfde morele waardes as ek. En vir jy, dis nie net makkelijk om hulle lief te hê nie, dis lekker om hulle lief te hê. Selfs al is ons anders en verskillend van mekaar, en party van ons verskil geweldig baie. Maar op die terreine wat werklik saak maak, daar is ons dieselfde. En toch behoort hierdie liefde van ons nie net onderling te wees nie. Hierdie onderlinge liefde moet verder verryk word met liefde. Liefde ook vir ander mense. Letterlik staan daar in die Grieks. En voeg by broederliefde agape. Voeg by die broederliefde agape. Nou agape is 'n onvoorwaardelike liefde. Die liefde wat Jesus bewys het aan sondaars,
toe hy aan die kruis vir hulle gesterf het. En hierdie liefde is dus 'n liefde selfs vir ons vyande. Nou wat beteken dit in die praktyk? Lukas gee vir ons die antwoord wanneer hy Jesus se woorde neerskryf. Hy sê in Lukas 6 vers 27 en 28. Maar vir julle wat na my luister, sê ek, julle moet julle vyande lief hê. Doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word. Seën die mense deur wie julle vervloek word. Bid vir die mense wie julle sleg deur wie julle sleg behandel word. Drie dinge wat ons moet doen teenoor ander mense, selfs ongelowiges, selfs met ons vyande. Ons moet eerstens goed doen aan hulle. Tweedens moet ons hulle seën. En derdens moet ons vir hulle bid. Dit is 'n tipe liefde wat nie maklik kom nie. En is alleen moontlik wanneer ons alles van God af ontvang het. Dis alleen moontlik deur sy krag. Uit myself uit is ek nie in staat om dit te doen nie. Maar God is genadig en hy stel ons in staat deur sy krag. En dan bring dit ons by vers 8. Wat sê vers 8? 2 Petrus 1 vers 8 sê, as julle dit alles besit, en dit neem steeds toe, sal julle met ywer en met vrug ons Here Jesus Christus beter leer ken. Nou hier is dit baie interessante ding. Aan die een kant sê hy, as julle, dan sal julle. Julle gaan iets kry op voorwaarde dat julle iets doen. Ons moet dit alles eerstens in besit neem. Wat is hierdie alles? Geloof, deegsaamheid, kennis, selfbeheersing, volharding, godsvrug, liefde en ook liefde vir my vyande. Ons neem dit in besit deurdat God dit alles vir ons gee. En tog, wat sê hy hier? As jy dit alles besit en dit neem steeds toe. Dis baie belangrik. Dit moet groei. Ons moet nie dink, omdat ek nou 'n gelowige geword het, is ek nou okay nie. Ek het nie gearriveer net omdat ek gered is nie. Nee, in nederigheid moet ek daarna streef om hierdie kwaliteite in my te laat groei. En wat gaan dan gebeur? As jy dit doen, dan sal. Dan gaan ons agterkom dat hierdie kennis van ons Here Jesus Christus 'n besondere effek in ons lewens het. 2 Petrus 1 vers 8 het gesê, want as hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem, dan sal julle nie, eerste, ledig en tweede, of onvrugbaar tot die kennis van ons Here Jesus Christus wees nie. Die eerste woord, ledig, is die Griekse woordjie argos, wat beteken inactive, unemployed, lazy, useless, barren, idle, slow. Nee, as ons Jesus leer ken het, dan kan ons nie so wees nie. Ons kan nie onaktief wees nie. Ons kan nie useless en lui wees nie. Nee. Om die kennis van God te hê, maak ons nie passief nie. Dit maak ons nie lui of traag nie. As ons dit dan positief stel, soos wat die nuwe vertaling dit doen, dit maak ons ywerig en gewillig en opgewonde en aktief. Dit bring my in beweging. En dan bring dit ons ook by die volgende woordjie. Dit sal ons nie ledig of onvrugbaar laat tot die kennis van Jesus Christus nie. Wat is hierdie onvrugbaar? Die Griekse woord is akarpos, wat barren, without fruit, unfruitful beteken. Ons kennis van Jesus Christus laat ons vrug dra. Die vrug van die Gees, ja, maar ook vrugbaar in diensbaarheid. Ons werk en ons werk dra vrug. 'N Kennis van God wat ons passief laat en sonder vrug,
is 'n kennis wat besig is om agteruit te gaan en nie toeneem nie. In ons geloofslewe is daar hierdie wisselwerking. Want kennis laat ons groei en die groei laat ons weer tot 'n beter kennis van God kom. En dit bring ons by vers 9. Voordat ek aangaan, ek wil tog vir julle 'n stukkie lees uit 'n wonderlike boek wat ek persent gekry het, Illustrasies van die Lewe vir die Lewe, van Harry en Rosie Peacock, dierbare vriende van ons, wat op 'n stadium in die gemeente was. Harry is intussen oorlede, maar Rosie, ek hoop jy luister, ek haal vir julle aan op bladsy 383, is 'n storiekie wat vertel word deur Ella Wheeler Wilcox. Sy skryf, 'n aantal jare gelede het 'n akteur by 'n intieme huisfunksie opgetree en iets vir die gaste voorgedra. Hy het die werk van al die beroemde kunstenaars oor die wêreld heen voorgedra, soos die gehoor versoek het. 'n Bejaarde man het hom ten slotte gevra om Psalm 23 voor te dra. Hy het ingestem op voorwaarde dat die ou man, nadat hy dit voorgedra het, self ook die Psalm sal voordra. Die akteur het op 'n indrukwekkende wyse voorgedra met al die regte intonasies en stembuigings. Die gehoor was meegevoer en toe hy ophou was daar 'n daverende applous. Toe dit bedaar het die ou man vorentoe beweeg en met 'n doodgewone stem die Psalm foutloos voorgedra. Toe hy klaar was, was daar geen applous nie, maar daar was ook nie 'n droë oog in die gehoor te sien nie. Die akteur het opgestaan en met 'n bewende stem gesê, Dames en here, ek het julle oë en julle ore bereik. Hierdie man het julle harte bereik. Die verskil is net dit. Ek ken die Psalm, maar hy ken die herder van die Psalm. Ah, as ons die herder ken, dan bereik dit ons harte. Dan kan ek nie onaangeraak bly nie, dan kan ek nie passief bly nie, dan kan ek nie vrugteloos voortlewe nie. Wanneer ek die herder ken, verander dit my lewe. Ok, nou kan ons aangaan na vers 9 toe. Vers 9 sê, iemand wat hierdie dinge nie sy eie gemaak het nie, is kortsigtig. Nog erger, hy is blind. Hy het vergeet dat hy van sy vorige sondes gereinig is. As jy dit nie jou eie gemaak het nie, beteken jy weier om dit te ontvang en jy weier om dit te ontwikkel. Dan sê Petrus, ons is kortsigtig. Nou, om kortsigtig te wees, is om te kan sien, maar doelbewus nie te kyk nie. Want jy wil nie. Maar sommige mense is selfs nog erger as dit. Hulle is nie net kortsigtig nie, hulle is selfs blind. Hier gaan dit nie oor die fisiese vermoë om te kan sien of onvermoë om selfs te kan verstaan nie. Dit gaan eerder oor 'n onwilligheid om die waarheid te erken. Sommige besluit ongelukkig om willens en wetens dit wat aan hulle geopenbaar is uit God se woord, te ontken en te verwerp. Dit is 'n doelbewuste keuse. Met opset vergeet hulle dat hul vorige sondes vergewe is. Dit beteken nie dat hulle letterlik vergeet het wat hulle van tevore bely het nie. Dit beteken figuurlik dat hulle leef asof hulle dit nooit gebeur het nie. Daar's nie sprake van 'n lewe van dankbaarheid omdat hulle sonde vergewe is nie. En dit is 'n hartseer situasie. As 'n mens so goddeloos lewe, nadat jy bewus geword het van wat Jesus gedoen het, en dit selfs op 'n stadium erken en bely het, dan leef jy asof jy totaal vergeet het wat in die verlede gebeur het. Maar God in sy groot genade, hierdie mense se oë oopmaak. Ons sien dit elke dag op sosiale media. Mense sal in een sin sê,
God sien alles raak, want hy slaap nie, maar hy sal vir ons sorg, jou slegte, so en so naam. Jakobus 3 vers 10 sê vir ons, uit diezelfde mond kom lof en vloek. My broers, so moet dit nie wees nie. Kom ons ondersoek onsself. En ons gaan soek of daar nie dalk in ons eie lewens ergens 'n plek is waar ons verblind geraak het, waar ons kortsigtig geword het en waar daar uit dieselfde mond lof en vloek kom nie. En kom ons bely dit voor die Here en ons lê dit af. Kom ons vat gou alles saam. Ons kry die opdrag om ons geloof met goeie rede te verryk. Eerstens, omdat God het alles vir ons gegee het, en tweedens, omdat die effek daarvan 'n aktiewe en 'n vrugbare lewe sal wees. En dan het ons ook prakties gesien hoe ons dit alles moet doen. Deur deugsaamheid, deur kennis, deur selfbeheersing, deur volharding, godsvrug, en liefde vir mekaar en selfs liefde vir ons vyande. Dit is die dinge wat ons moet nastreef en moet beoefen. Dit gaan egter nie net help om hierdie dinge te hoor en hierdie dinge te weet nie. Ons moet dit doelbewus en aktief gaan doen. As ek net die woord hoor en dit verander my nie, dan beteken dit niks. Dink 'n bietjie. Ek dink nou aan my eie lewe. As ek moet gaan oefening doen, natuurlik net tussen 6 en 9, nê? Hoe gemotiveerd is ek? As ek dit alleen moet doen, natuurlik. Ek kom agter, as ek iemand het wat saam met my dit doen, dan kom het makliker. Ek hou makliker by my program. En weet jy, dis ook lekkerder. Want is iets wat ons kan deel. En daarom moet ons nie probeer om hierdie geestelike groei in ons lewens op ons eie aan te pak nie. Ons het mekaar nodig. Jy het 'n geliefde nodig, jy het 'n boetie en 'n sissie, jy het 'n vriend en 'n vriendin. Jy's 'n man of 'n vrou. Doen dit saam. Nou nog 'n paar praktiese wenke. Gaan deur hierdie lysie van goed. En sê vir jouself, weet jy, wees eerlik met jouself. Doen introspeksie. Ek kom hierdie een te, kom ons vat selfbeheersing. Ek het 'n gebrek aan selfbeheersing. Skryf dit neer. Definieer dit. Maak seker jy verstaan wat dit beteken. Gesels daaroor met iemand. Vertel vir hulle hoe en waar jy sukkel met hierdie selfbeheersing. Ek sê nie gaan loop en vertel dit vir almal nie. Iemand wat jy kan vertrou, iemand naby aan jou, wat lief is vir jou. En dan gaan soek jy geleenthede om selfbeheersing te beoefen. En gaan teken aan wanneer jy dit reg kry. Dis 'n oorwinning. En gaan teken ook aan waar jy gefaal het. En dan gaan jy en jy bely jou mislukkings voor die Here. Moenie afgestomp raak daarvoor nie. Nee, wees sensitief daarvoor en bely dit voor die Here en bid dat hy jou sal help daarmee. Hy is so getrou. Hy gee vir ons die krag. Kom, ons gaan prakties en ons gaan werk aan hierdie dinge wat nog kort kom. Kom, ons gaan ontwikkel dit en laat dit groei. Kom, ons verryk ons geloof deur te werk aan al hierdie goed. Maar onthou, ons doen dit nie alleen nie. En ons vertrou ook nie op mense om dit vir ons te doen nie. Alleen die Here kan ons die krag gee om die oorwinning te behaal. So kom ons bid saam en ons vra vir hom om ons te help. Here, heel eerste wil ons erken. Ons faal dikwels. Ons maak foute. Ons doen partykeer nie die regte ding nie. Dan bring ons oneer vir U. En ons wil om vergifnis kom vra. Here, vergewe my. En help vir my om dit nie weer te doen nie. En ek pleit die Vader om vir my die krag te gee om my geloof te kan verryk. Ek bid die Here dat U my lewe sal verander. Dat U my aktief sal maak en dat U my vrugbaar sal maak. Help vir my om 'n getuie te wees
vir die wêreld, vir my boeties en sissies in die Here, en gebruik vir my kragtig in u diens. En vooral in hierdie tyd, Vader, waar daar soveel onsekerheid is, soveel leiding is, bid ons vooral vir volharding, volharding in geloof, dat ons sal aanhou om vast te hou aan u, sal aanhou om u te vertrou. Ons bid, Here, dat u ons kortsigtige oë sal oopmaak, dat u ons blindheid sal wegneem, en dat u vir ons sal help om na te streef dit wat u vir ons kom demonstreer het, dit wat u vir ons kom leer het uit die woord. Help ons om hierdie vrug van die Gees in ons te ontwikkel. Ons vra nou, Here, dat u saam met ons sal gaan in hierdie week, dat u ons sal beskerm, dat u elkeen van ons in u veilige hand sal hou. Voorsien asseblief vir ons alles wat ons nodig het, vir ons fisiese lewens, maar ook vir ons geestelike lewens. En ons vra dit van u in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, in hierdie week, gaan in God se vrede. Gaan en weet dat hy vir jou so ontsettend lief is, dat hy sy seun in 'n kruis vir jou gegee het. Gaan en weet dat hy die Heilige Gees uitgestort het en dat hy deur sy Gees in jou woon. Gaan leef in oorwinning in die week wat kom. Amen. Tot volgende week.